Ek het die wonderlike voorreg om vir julle te wys, 'n voorbeeld te gee van as ons bevryding doen, hoe word uitsprake bely? Dit is vir my wonderlik, dit is vir my absolute voorreg om vandag vir jou te wys as ons bevryding doen hier buite met mense. As ons net kyk na die afdeling van uitsprake, hoe word dit bely? Ek gaan dit met julle deel. Luister mooi. Ek sal byvoorbeeld sê, Vader, ek kom in die kosbare naam van ons Here Jesus Christus, wat die weg, die waarheid en die lewe is, en ek bring vandag al my uitsprake na U toe oor wit brein en swart mense, want U is die God wat alles en almal geskaap het. Vader, die woord sê Spreuke 18:21, lewe en dood is in die mag van die tong. Die woord sê Matteus 12 vers 36 en 37, dat by elke ligsinnige woord gaan ons moet rekenskap gee op die dag van oordeel. Deur my eie woorde sal ek vrygespreek of veroordeel word. Here, ek bring vandag elke negatiewe uitspraak wat ek gespreek het hier buite kan, sit ek vandag voor U voete neer. Ek bely vandag elke vloek wat ek uit my mond uit gespreek het, sit ek vandag voor U voete neer. Here, ek bely enige vuil taal wat ek uit my mond uit gespreek het, sit ek vandag voor U voete neer. Here, ek bely al my kinderstories. Die woord sê in Eksodus 23:1, Levitikus 19:16, ons mag nie skinder nie. Here, ek sit al my uitsprake vandag voor U voete neer en ek pleit by U vir genade. Ek bely ook enige leuns, enige waarsêry wat ek gespreek het of daar waar ek in die naam van Jesus gepraat het sonder dat U my toestemming gegee het. Ek bely ook enige valse profeseë wat ek uitgespreek het of selfs daar waar ek myself vervloek het. Alle uitsprake sit ek voor U voete neer. Vader, ek bely daar waar ek mense seer gemaak het met my tong of waar ek na ander mense se leuns geluister het, dit aanvaar het en oorvertel het, ek sit daai uitsprake voor U voete neer. Here, ek sit ook elke dag waar ek 'n eed of 'n belofte gemaak het teenoor U en teenoor myself en teenoor my medemens en dit nooit nagekom het nie, sit ek al daai uitsprake vandag voor U voete neer en ek pleit by U vir vergifnis, vir genade vir daai uitsprake. Vader, as dit U wil is, trek ek daai woorde onvoorwaardelik terug in Jesus Christus se kosbare naam en ek seën al daai mense wit, bruin en swart met die volle vrug van die Heilige Gees, met herlewing van die Christelike geloof binne hulle harte. Ek bid dit in Jesus Christus se kosbare naam. Amen. Verstaan julle hoe word bevryding? As ons net kyk na die uitsprake, dit is hoe dit bely word. Verstaan jy? Dit is wat outomaties gebeur. As iemand op my pad kom en ons gaan in daai afdeling in, is dit hoe hy dit bid of hy of sy dit bid. Dis belangrik dat elke aspek voor die Here sit gepleit vir genade en vertel wat ek nou vir julle verduidelik het. Maar dis baie belangrik dat jy die hele bevryding deur gaan. Jy moet weet waar die wortelprobleme in jou lewe lê. Vertel jy partykeer ek sê altyd, jy weet partykeer kyk 'n ou pornografie, partykeer is hy verslaaf of hy's besig met dobbel of met dwelms. Dis alles net slegte vrugte aan 'n persoon se boom. Vertel jy dit is vir my is dit sy takke van 'n groot wortelprobleem in 'n persoon se lewe. Maar deel van die bevryding is natuurlik jou uitsprake. Ons sien hoeveel mag en krag is daar in woorde. Dis hoekom ons juis in hierdie kanaal wat die Here my geleer het om in hierdie kanaal te werk tydens die bevryding baie baie belangrik. Dan wil ek vir julle ook wys wat ek vandag vir julle wil leer, hoe werk die Here ook wat vervloeking aanbetref. Baie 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 belangrik. Ek wil vir julle 'n voorbeeld gee hoe ek byvoorbeeld bid elke dag van my lewe oor vervloeking. Hier's baie mense hier buitekant wat vervloek, wat my vervloek, wat my bediening vervloek, wat my Christenskap, wat my God vervloek en wat my vrou en my kinders vervloek. En ek wil graag vandag vir julle 'n voorbeeld gee hoe hanteer ek dit. Baie baie belangrik. Ek sal vir die Here sê, Vader, ek kom in die kosbare naam van ons Here Jesus Christus. Here, U ken al my vyande hier buite. U weet van elke vervloeking in die mond van my vyande uit oor myself, oor my vrou, my kinders, oor my gesondheid, my finansies, oor alles wat U my geseën het. Here, U weet van elke vervloeking in die mond van my vyande uit oor my huwelik. Verstaan jy? U weet van Vader, U weet van elke vervloeking in die mond van my vyande oor my gesondheid. Verstaan jy? Soms kry ek aanvalle, soms my kop, Here, soms my nek, soms my laar rug, soms my arms, soms my maag, soms my bors, soms my tande. Here, selfs my geslagsdele, Here. Vader, U is die God volgens die woord van God wat hemel en aarde geskaap het. U die mens geskape uit stof uit. Here, U is die God wat seën en spier, vleis en been aan mekaar vasweef.
En ek staan op die beloftes van die woord, 1 Petrus 2:24, dat deur Jesus se wond aan die kruis, is ons genees. Vader, ek weet u die mag om op die troonstoel te sit, u die scepter in die hand en wat u besluit staan vas. Vader, ek weet as u spreek, as sidder die hemelliggame hier buite, ek vra vir u om my te kom help, my vrou, my kinders te kom help, die aanslagte wat op ons geloof word, op ons gezondheid, Here, u kan geestelik genees, u kan vleeslik genees, u kan verstandelik genees, en ek bid vandag in Jesus Christus naam, dat u wil, u perfekte wil, in my lewe sal geskied, en dat ek u sal loof, eer en prys, in goeie en in slegte tye, in Jesus Christus naam. Here, u ken die monde van my vyand hier buite, onder wit, bruin en swart. U weet van elke vervloeking die mond van my vyand, oor my bediening, Vader, oor al my geestelike gawes, en oor my geestelike gawes, my salwing, my bediening. Here, u weet van elke vervloeking die mond van my vyand uit, oor die voorreg om u stem hard en duidelik te kan hoor. U weet van elke vervloeking in die mond van my vyand oor my bediening, oor staan op vir Jesus en oor elke woord van waarheid wat op Facebook en WhatsApp en Instagram en YouTube uitgespreek word hier buite. Here, ek bid dat u perfekte wil oor staan op vir Jesus sal geskied. Nie Koert se wil nie, nie Satan se wil nie, geen ander mense wil nie. Van my kant af spreek ek net lewe, seën en voorspoed oor staan op vir Jesus uit. Maar ek bid dat u perfekte wil daaroor sal geskied. Here, u is die God wat die voete stuur. U is die God wat die harte van mense ontvanklik maak. U is die God wat mense oortuig. En ek bid deur die krag van die Heilige Gees, bid ek, Here, dat u perfekte wil en plan in elke persoon, elke siel se lewe sal geskied in Jesus Christus se naam. Here, u weet van elke vervloeking in die mond van my vyande hier buitekant, oor staan op vir Jesus se finansies, om te kan uitreik aan my medemens hier buite, onder wit, bruin en swart, maar alles volgens u perfekte wil en tyd. Here, u weet van elke vervloeking in die mond van my vyande oor my gesin, oor my familie, my broers en susters, ma's en pa's, skoonouers, skoonfamilies, al ons kinders, hulle eggenote. Here, u weet van elke vervloeking in die mond van my vyande hier buitekant, Here, oor elke boetie en sussie van my, die Here Jesus Christus, wat deel vorm van die een liggaam van Christus. U is die skepper van hemel en aarde. U weet van elke vervloeking in die mond van my vyande uit hier buitekant, oor die see en alles daar in die land en alles op die hemel en alles daar bo. U weet van elke vervloeking in die mond van my vyande uit oor die Bybel, Here, oor u woord, u koninkryk en oor u self. Vader, die woord sê, u is die eerste, die laaste, die begin en die einde, die Alfa, die Omega, die leeu van Juda. Die woord leer vir ons dat u sien, hoor en weet alles. Maar die woord sê in Spreuke 26:2, so voel verby my gevlieg kom, so sal 'n vloek verby my gevlieg kom, my nie tref, as ek dit nie verdien nie. En ek bid vandag vir oorwinning, vir verlossing, vir bonatuurlike deurbraak oor my vyand hier buite en oor elke pyl wat uit hulle mond uit op my afgevuur word. My gebed tot u in Jesus Christus se naam is dat u perfekte wil in my lewe sal geskied, ook in die een liggaam van Christus se wil, my boeties en sissies in die een liggaam van Christus, en dat Jesus Christus bo alles daardeur verheerlik sal word. Ek bid vandag en ek vra in Jesus Christus se naam dat u die monde van my vyande sal swaai, Here, dat in plaas wat hulle my vervloek, dat hulle my sal seën, soos in die geval van Balak wat vir Bilium gekry het om die volk Israel te vervloek, het u gekom, iets sy tong geswaai, in plaas dat hy Israel vervloek het, het hy Israel geseën. En ek bid vandag en ek vra, Here, as dit u wil is, dat u die monde van my vyande hier buite kan sal swaai, dat in plaas dat hulle my vervloek, dat hulle my onvoorwaardelik sal seën in elke afdeling van my lewe. Ek bid dit alles in Jesus Christus naam. Mag u perfekte wil geskied. Nie Koert se wil nie, nie Satan se wil nie, nie ander mense se wil nie. Mag u perfekte wil in my lewe geskied, in my gesin en familie, my boeties en sissies in die een liggaam van God. Mag u perfekte wil geskied in Jesus Christus se naam. Amen. Sien my liewe broer en suster, daar is maniere hoe jy 'n situasie hanteer. En ek wil vandag vir jou aanbeveel om regtig huiswerk te gaan doen en deur God se oë na hierdie wêreld te begin kyk. En as jy foute gemaak het vandag, uit te reik en te sê, ek soek hulp. Ek wil my lewe regkry. Ek wil vir mense wys hoe lyk Jesus Christus. Ek wil vir mense wys hoe lyk God se koninkryk. Ek wil die lig vir die wêreld wees. Ek wil my lamp plat volmaak. Ek wil die sout wees wat irriteer. Ek wil 'n spreekbuis wees vir die allerheilige God, die almagtige Vader. Ek wil 'n verskil maak hier buite, nie net in my eie lewe, my gesin en my familie nie, maar tussen volke en nasies wil ek 'n verskil maak. Ek wil 'n hand uitreik en die wat my vervloek en sleg sê en haat, wil ek voorbid, vergewe hulle my God, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Maar ek gaan doen wat die Christus, die Jesus, die Messias
die Seun van God, Immanuel, God by ons, my kom leer het. Ek spreek hulle vry, Here, almal wat my vervloek en sleg sê, van my president tot sy party, sy regering, van enige kultuurgroep, wit, bruin en swart. My liewe broer en suster, as ons mekaar vergewe, doen jy dit onvoorwaardelik met mond en hart, soos Jesus Christus ons kom leer het aan die kruis. Jy moet ander mense onvoorwaardelik lief hê, soos Jesus Christus ons lief het. Jy moet 'n ander persoon, ander mense onvoorwaardelik kan vergewe, soos Jesus Christus jou ook vergewe het. Dit help nie na 2-3 maande of 4 maande gaan ruk jy ou gebakte pere daar so uit die 80-70 jare uit nie. Jy vergewe persoon of jy los dit. Klaar, jy kan nie, maar luister, ek vergewe maar. Nee, my liewe broer en suster, Jesus Christus het nie so vergewe nie. As 'n vrou op my pad kom en sy verkrag deur 'n oom of 'n boetie of 'n neef of 'n oupa, en sy kies of sy daai persoon vergewe. En na ek haar bedien het geestelik en vleeslik vir alles verduidelik het, en sy kies of sy daai persoon vergewe, onvoorwaardelik met mond en hart. Wat dit beteken as sy daai persoon onvoorwaardelik vergewe, wat sy weet maar Satan het daai persoon gebruik as vesting om sy vuil werk te doen. As sy dit verstaan, as sy dit inneem, en sy vergewe daai persoon, en sy daai keuse om dit te doen, dit beteken nie sy kry haar maagdelikheid terug nie, maar sy word verlos en vrygemaak van die kettinge wat Satan aan haar vasgebind is. En al wat sy doen, die oordeel, straf en vergelding op God, is hy van daai probleme, sy gee dit in die hand van God, en God sal met daai persoon deel. Maar ons moet dit begin uitleef. Dit wat die Bybel vir jou sê, nie wat Koert sê wat ander mense, die Bybel sê vir jou, Matteus 16 6 vers 14, 15, as jy ander mense nie kan vergewe nie, kan God jou nie vergewe nie. Nou as jy vandag 'n Christen is, jy steek jou hand op en jy sê, Koert, ek is 'n Christen en ek wil graag hemel toe gaan, of ek is op pad hemel toe, hoeveel keer moet ons mekaar kan vergewe? Selfs 70 × 7 moet ons ander mense kan vergewe wat Jesus Christus ons kom leer. Weet jy hoe kort hy dit gesê? Want hy het geweet die probleem is in gees en nie in vlees nie. Ons probleem is in gees, my liewe boetie en sussie. So as jy deel is van die probleme wat dag en nag, weet jy wat, as iets verkeerd gaan in die land, dan is dit daai swart mense, en ek haat hulle, en ek wil nie saam met hulle lewe nie, ek is moe vir hulle, hulle kan absoluut niks oppas nie. Ek wil nie daai een kant vir my 'n plek gaan bou, 'n muur om my bou en wegkruip daai ander kant. As jy daai tipe persoon, wil ek vandag vir jou sê, jy beklei die verkeerde vyand, en jy vervloek in der werklikheid God se skepping werk, omdat jy as 'n Christen dit verkeerd hanteer. Daai mense, almal wat 'n boom word aan sy vrugte geken, as hy steel en hy bedrog en hy verkrag en hy moor en hy vies binne in hom. Satan is binne in hom. My liewe broer en suster, ons Christuskap is so afgewater. Die Bybel is doodgepreek, doodgepraat. Daar's geen krag in ons geloof nie. En dit waar die probleme lê. Ons sit in speelkerk week in 'n week uit en ons kom nie by die job uit nie. En ons sien nie die geestelike aspekte raak nie. En hoe meer jy vervloek en skinder en sleg sê, negatief praat, ontbraais, wanneer jy braai, alles sleg praat en negatief, is jy deel van die probleem. My liewe broer en suster, ek kan nie vir jou sê wat om te doen nie, maar as alles so negatief en sleg is, en jy is financieel wel af, gaan dan maar na 'n ander land toe. Gaan soek ander weivelde. Maar bly eerder net, bly stil. Want terwyl jy alles sleg sê, verneer en vervloek, is jy deel van die probleem. Met alle respek gesê, ek praat hier, As jy nie 'n Christen is nie, 'n ateëës of iets anders, dan kan ek nog verstaan. Maar as jy jou hande opsteek en sê, ek is 'n Christen, en ek is nie bang om my mond oop te maak nie, en om dit te wys nie, dan moet ek dit in jou lewe kan sien. Ek wil regtig vandag vir jou sê, vat hierdie vermaning, hierdie woord, hierdie leerstelling vandag, en plant hom in jou hart vas, en gaan doen huiswerk. My hand is uitgereik vir elkeen wat hulp soek. Ek was ook daar. Julle wil my nie voor 2013 geken het, ek was 'n probleemkind. Ek het enige persoon met die volle mag, enige rasse aanslag met die volle mag van die tong teruggeantwoord. Ek was betrokke by regse groepe en partye. Ek het ander mense gehaat. En op 'n dag het my God almal geskaap. En weet jy wat? Juist by so 'n vergadering wat ek was, by so 'n vergadering waar regse mense bymekaar is wat ander mense haat, al ander velkleure haat. Toe ek uit daai plek uitstap, het God my oë oopgemaak. Toe leer die Here, hou op kyk in tunnelvisie. Die Here sê vir my, kyk deur my oë. Ek het alles geskape. As jy 'n boom hier buite sien, wil jy dit aanvaar. God het elke boom geskape. Moerbeiboom, 'n doringboom en 'n denneboom. Dit wil jy glo. God het honde geskape. Wat 'n honde kry? Wit, bruin, swart honde, lang honde, vet honde, maar honde.
En so het God die mens geskape. God is 'n unieke God. Hy het ons almal geskape. Hy het ons almal geskape. Hy is die skepper van jou. Hy het ons vir Satan geskape. En dis hoekom hou op vleeslikheid. Kyk gees. 'N Boom word aan sy vrugte geken. Ek ken goeie swart mense, maar ek ken ook slegte swart mense. Ek ken goeie brein mense, maar ek ken ook slegte brein mense. Ek ken goeie wit mense, ek ken slegte wit mense. Maar hoe hanteer ek slegte mense? Ek bid vir hulle. Vergewe hulle my God, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Ek bid vir die val van die vyand in hulle lewens en ek bid dat hulle siele gered sal word in Jesus Christus naam. Here, maak hulle ontvanklik. Oortuig hulle deur die krag van die Heilige Gees. Ek bid dit in Jesus Christus se naam. Amen. Here, die woord sê ek moet my vyande lief hê soos myself. Sien die wat jou vervloek, bid vir die wat jou vervolg. Ek doen dit. Want ek weet U is die mag, U die mag in die hand om enige persoon soos Paulus binne sekondes te verander tot voordeel van U koninkryk. Die Here vat 'n man soos Paulus binne 3 dae gemaak hom een van die grootste apostels in die Bybel. Ons moet met daai hoop kan lewe. Ons moet God kan vertrou met ons hele hart, ons hele siel, ons hele verstand met al ons krag. Dat die Here sal deurkom vir ons wat glo in sy naam. Dis tyd dat ons opstaan. Jou kruis dra. Ek kan nie jou kruis daai dra klaar my kruis is swaar. Tel jou eie kruis op. En vat die Bybel en sit hom in jou lewe neer. En gaan maak 'n verskil hier buite. Bid saam my vir ons land. Bid vir ons president, bid vir ons verskillende kultuurgroepe, bid vir elke persoon wat deur God geskape is, bid vir hulle. Ons kan nie, maar God kan. Nie die polisie, nie die weermag, nie 'n politieke party of 'n ikoon of 'n leier nie. Net God, en God alleen kan hierdie land verander. En ek, Koert Jordaan, wat 'n Christen wat my hand opsteek, sit my geloof in Jesus Christus en in hom alleen. En ek luister wat hy vir my sê. Jy sien, jy kan na jouself luister, jy kan na ander mense luister, of jy kan saam met my ander vat en sê, weet jy wat, ons sit nie op 'n lekker plek in hierdie land nie. Of jy wit, bruin of swart is, jy's baie Christen nie, ons sit nie op 'n lekker plek, ons land is siek. Klaar, die mensdom is geestelik siek. Jy kan of jou vertrou op mense stel en wapens en polisie en weermag en al hierdie groot kanone wat dink hulle is God. Of jy kan saam my hande vat en sê, wie wat, daar is 'n tyd vir stil bly. Daar is 'n tyd wat ons moet luister wat God vir ons sê. En ons moet die Bybel begin gehoorsaam. Ons moet begin by sondebelydenis. Begin om te bekeer. Erken, bely, distansieer van alle sondes in jou lewe. Gaan vir bevryding. Dat jy siel, gees en vlees gesuiwer word. Witter as sneeu gewas. Die beloftes is daar. 2 Korintiërs 7 vers 1. Daai beloftes daar vir my en vir jou. Om geestelik en vleeslik gesuiwer te word. Gryp daarna, die bloed van die lam is elke dag daar. Elke dag is die krag van God daar om jou verlossing vry te. Jy het nie 'n verskoning as jy jou kop neersit op hierdie aarde en jy's dood, dat jy die tydelike met die ewigheid verruil het en jy draai om en sê, maar Here, ek het nie geweet nie. Hier's baie mense wat praat. Hier's baie mense wat sê, bekeer, kom ons draai terug na God, kom ons soek ons hulp by die Here. Nie soos 'n dwaas in jouself vertroue stel in wapens en gewere en ag Vader, ek sê vandag vir julle, God kan hierdie hele land binne sekondes op hulle knieë sit. Hoor wat ek sê, ek as ek vir jou sê ek vrees die dag, is dit 'n eerbiedige vrees. Dat God sy hand so gaan trek en sê, nou is daar genoeg mense vermoor. Of dit in 'n plakkerskamp is, en of dit op die Kaapse vlaktes is, of dit met aborsie is, of dit met oorlog is, of dit in 'n dorp of 'n stad of op 'n plaas is. Nooit, maar nooit, ooit kan hierdie regering omdraai en sê, ons het nie 'n kans gehad nie. Elke van ons, as God hy lyn gaan trek, in die woord van God, in hierdie land, sy vinger gaan trek, wil ek vandag vir jou sê, jy moet hoop, en ek vertrou, en ek bid elke dag, pleit ek by God vir genade, en ek kan vandag vir jou sê, as jy jouself op die verkeerde kant bevind, het jy moeilikheid, jy het absoluut groot moeilikheid, mag die Here ons allemaal genadig wees, Here, ek bid, ek pleit by u, vergewe almal, vergewe ons Here, ons lewe so ver van u af weg, ons het u so teleurgestel Here, almagtige God, ons het nie antwoorde nie, die wêreld lê stikkend om ons, Suid-Afrika lê stikkend, hoeveel ander lande lê stikkend, ons sit soos Job op sak en as, waar ons kyk is mense geestelik siek, daar soveel liefdeloosheid en onverdraagsaamheid en haat tussen mekaar, my God, ek wil huil, as ek kyk uit die wêreld, vergewe ons.
Vergewe ons, Here, en kom help ons. Kom help ons asseblief, Here. Sit U waar voor ons mond, knoop ons tong, laat ons net sal spreek wat van U afkom. Jesus self in die woord, U sal ons die kop maak en nie die stert. U sal ons bo sit en nie onder nie. U sal ons eerste en die laaste. U sal ons laat uitleen en nie hoef te leen nie. As ek kyk na Deuteronomium 28, kan ek verstaan hoe kom sit of val sit. Vergewe almal van ons, wit, bruin, swart, man, vrou, kind in hierdie land en hierdie wêreld. Asseblief, Here, die woord sê U is ryk aan barmhartigheid, grootte genade, niks maar niks kan ons van die liefde van God skei nie. Asseblief, Here, kom eis op wat aan U behoort. Maak hierdie harte van mense ontvanklik, oortuig U hulle deur die krag van die Heilige Gees. Ek bid dit in Jesus Christus se naam. Amen.